is, Jesus bied vir my en vir jou, en vir die verlorenes, een gemeente, waarvan Jesus die hoeksteen is. Ek het jou ooit gehoor, wacht, weet julle wat, baie keer kom ek achter, hy is nou gelukkig, hy is nou Jesus, ek kan het mos in die hart op sê nie, maar nou moet ons die punte neerskryf, nee, Jesus, skryf ek, dan gaan ons naar die volgende ding toe, en soos, ok, allemaal het nou tyd gekry, een gemeente waarvan Jesus die hoeksteen is. En vrienden, ek wil nou aangaan om te sê, het jy al ooit mense tegengekom? Ek is seker jy het al. Mense tegengekom wat sê, weet jy, ek wens ek kan 'n plek vind waar ek welkom voel. Of ek wens ek kon 'n plek vind waar ek net myself kon wees. Waar ek vriende kan ontmoet. Of waar ek verhoudings met mense kan bou. En dan die ander een is, waar ek kan groei. Kyk gou om julle. Kyk om julle. Moet nou nie vir my staan, kyk om julle. Is dit nie wat een mens nodig het nie? Hier sit ons, en dit is wat ons nodig het. En die vraag is, as mense verlore is, wat keer hulle? Wat keer hulle om self te kom kyk? Want baie keer, vriende, is daar net die tyd, wat jy moet ophou klaar, en jy moet iets doen. En dan gaan jy dalk die volgende stelling kry, terwyl jy die uitnodiging maak. Jy sal dalk die volgende stelling kry, jy sal sê, weet jy wat, nee, ek kan nie kom nie, die kerk het my seer gemaak. Nou, vriende, ek wil vir jou sê, ek is baie sensitief as ek die volgende sê. Want ek sta nie in almal se skoene nie. En dis hoekom ek sê, ek is sensitief as ek die volgende woorde uiter. Die kerk maak nie mense seer nie. Mense, binne in die kerk, maak mense seer. En ons lees daaroor in Efesiërs 2 vers 20, waar dit sê, as ek en jy Christus aanneem, dan is ons gebouw wat opgerig is, op die fundament van die apostels en die profete, een gebouw waarvan Jesus Christus self die hoeksteen is. En dan gaan ons verder in Godse woord en ons lees, God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie, verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hy gaan verder in vers 17 en sê, God het nie sy seun na hierdie wereld toe gestuur, om die wereld te veroordeel nie, maar so dat die wereld deur hom gered kan word. So vriende, my vraag dan is, as Jesus die hoeksteen van die kerk is, wat vir my en jou sonde sterf, wat nie mense wil veroordeel nie, maar wat mense wil red, hoekom sou die kerk en Jesus mense wou seermaak? En dit is hoekom ek sê, die kerkvriende maak nie mense seer nie, maar wel mense. Hebreërs 10 vers 5 sê vir ons in Filippense 2 vers 7, toe Christus in ons wêreld ingetree het, het hy 'n fisieke liggaam aangeneem, wat vir hom voorberei is. En deur sy fisieke liggaam het Jesus die liefde van God vir my en vir jou duidelik en tasbaar en onverskrokke gedemonstreer. Vooral deur sy offerdood op die kruis. En na sy hemelvaart gaan Jesus voort met die werk in die wêreld deur middel van die mense wat hy gered het. En wie is dit? Dis ons. Dis ek en jy. Dis die gemeente van gelowiges. Vriende, die kerk demonstreer nou vandag die liefde van God duidelik, soos ek genoem het, tasbaar en onverskrokke. En op hierdie manier funksioneer die liggaam van Christus as die kerk. In Johannes 14 vers 12 lees ons die volgende, dit sê, dit verseker ek julle. Wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen. En hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. En ek het verlede jaar in Januarie hieroor gepreek, wat bedoel daar die versie, wat bedoel Jesus as hy dit sê, vir al die nog groter dinge doen. Nou, party mense kan dink, ons is Jesus en ons kan sekere goed doen, maar soos Johan genoem het, ons gaan by daardie reeks kom. Maar wat hy hierna verwys is die feit dat ek en jy kan na die uithoeke van die wêreld gaan. Ons gaan nog groter dinge as hy kan doen, want ons kan die evangelie versprei. Die Bybel bevestig natuurlik die belangrikheid daarvan. En vriende, ek wil hê jy moet vandag 'n besluit maak.
Ek wil hê jy moet vandag 'n besluit maak as jy sukkel om die evangelie met mense te deel, maak die besluit om soos Filippus te wees. Nooi hulle kerk toe. Nooi hulle dat hulle hier binne 'n gemeenskap van gelowiges kan kom, sodat hulle Jesus kan ontmoet, want slegs hy kan mense se lewens vandag verander. En ek wil afsluit met hierdie punt, net om weer eens, dis iets wat ons al voorheen gesê het, om iets duidelik te maak, is dat vir my en jou, ons default state is om te sondig, en om sonde te doen. En mense doen nie sonde omdat hulle regtig altyd wil nie, maar is omdat hulle verlore is. En toe Filippus Nathanael hier ontmoet, toe het hy die volgende kragtige ding gedoen, hy het gesê, weet jy wat, ek nooi jou om Jesus te kom sien, maar wat hy eintlik daar doen is hy welkom hom in, en hy stel hom bloot aan 'n gemeenskap van gelowiges. En soos ek genoem het, die Bybel bevestig die belangrikheid daarvan waar hy sê in Hebreërs 10 vers 25, waar het sê, ons moet ons eie samekoms nie versuim nie, soos sommige gewoontes nie, maar mekaar aanspoor. Die kerk is nie bloot 'n gebou nie, julle. Dit is nie net bloot 'n gebou nie, dis 'n plek waar ek en jy, waar gelowiges by mekaar kom, om die transformerende krag van Christus se liefde en sy genade te ervaar. En Here, dit is net hierso julle. Ons het al 'n klomp getuienisse gehoor hierdie afgelope tyd. En dis slegs in die woord van God, dis slegs in 'n gemeente waar jy daardie void wat jy dalk voel, gaan vul. Want jy gaan nie dit kan vul in die wêreld nie. En dit kan baie van ons jou verseker wat hier is.